Weer eens, ek het nou net gepraat daarvan sondebelydenis en bevryding is kritiek. Dis baie baie belangrik. My liewe broer en suster, so goed as wat hulle probeer die genade leerstelling laat lyk, dit werk nie in praktyk so nie. As jy kyk na die omstandighede, hoeveel kerke is binne Suid-Afrika onder wit, bruin en swart. En as jy vandag saam met my staan op tafel werk en jy kyk af op hierdie land, kan jy nie 'n verskil sien tussen hemelse mense en aardse mense nie. Hierdie land, mense is geestelik siek. Kyk hoe boos is dit. Kyk hoe val alles uit mekaar uit. Kyk in die omstandighede wat ons onsself heidiglik bevind, hier waar ek nou met julle praat, wat kerke toe is, wat ons nie behoorlik, ons mense kruip weg van mekaar, Christene kyk weg van mekaar. Dit is mos baie onpersoonlik. Mense gaan dood in hospitale, mense gaan vir operasies. Jy kan nie saam met hulle instap nie. Dit is so onpersoonlik. My liewe broer en suster, ons het bederf geraak met die vryheid wat God vir ons gegee het. En verlede jaar, maart maand 2020, toe is die mat onder almal van ons voete uitgeruk. Daar is nie ene wat uitgesonder word nie. En dis hoekom ons moet partykeer na onsself begin kyk. En weet jy wat, as jy 'n volwaardige Christen is en jy sê vandag vir my Koert, ek is 'n kind van God en ek staan op vir geregtigheid en regverdigheid. Die eienskap van 'n goeie Christen is iemand wat sy hand kan opsteek, maak nie saak of hy 'n dominee, pastoor, leraar, priester of profeet, of net 'n kleinweg gewone Christen is hier buite nie, wat kan sê, weet jy wat, ek is geleer, ek het boeke en boeke, ek is 'n professor man, ek is 'n teoloog, ek het boeke en boeke, ek het Hebreeuse taal en Griekse tale gelees en geleer. Weet jy wat, die dag wanneer jy jou hand kan optrek, so jou vinger kan opsit en sê, weet jy wat, ek kan ook foute maak, weet jy wat, ek dink ek is perfect en ek is 100% in lyn volgens God se woord, het jy al ooit vir jouself vra, net miskien is ek verkeerd, miskien het ek nog nie daai volle dieptes van die woord ontvang nie, vertel wat God skil ons af soos sy eie, elke van ons wil, jy kry verskillende vlakke van geestelike dieptes, en dis hoekom ons is nie hier om mekaar af te breek en sleg te sê en te beskinder, ek breek geen kerk af nie, ek breek geen geestelike leier of profeet af nie, want Jesus Christus het sy rug nooit op niks en niemand gedraai en ek beplan ook om myself te doen nie, maar jy moet jou vinger kan opsteek en sê, weet jy wat, ek het ook foute, ek is ook nederig en sagmoedig en bereid om voete te, ek is bereid om my mond toe te maak en vir 'n slag te luister. Jy sien, dit is die probleem, dis hoekom ons Christene sit waar ons sit, dis hoekom daar soveel verskillende Christelike kerke is, ons het een God en een Bybel, kyk hoeveel verskillende kerke is hier buite, en almal het sy eie opinie oor die kerk, verstaan jy, as ek nie met jou saamstem, maak ek nog 'n kerk oop, dis nie wat God wil hê nie. My liewe broers en susters, daar is 'n groot verskil, as jy luister na jouself, na ander, en jy luister nie na God nie, dit is tyd, die Christene moet mooi hoor, wat ek vandag vir julle sê, elkeen wat aan my luister, dit is tyd dat ons monde hou, en dat die Heilige Gees begin die praatwerk doen, en hoe weet jy, die woord wat na jou toe kom, kom van die Heilige Gees af, as dit wat jy ontvang, dit wat jy spreek, dit wat die Heer vir jou opdrag gee om te doen, as dit 100% in plek val, Almal 3:7 sê die Heer, hy doen niks, nie voor hy dit aan sy dienaars, sy profete, sy gesalfdes bekend gemaak het nie. En dit is baie, baie belang, baie mense hoor die naam van die Heer en almal praat, elke tweede, ek het nog nooit in my lewe gesien dat God met so baie mense praat nie. En die beste van alles, as jy hoor wat almal praat, dan moet jy dit mos ten minste kan staaf en bevestig met die stem van die Heilige Gees, want God se stem praat nie uit twee monde uit nie. En dit is daar waar die probleme is, dit is daar waar die rooi lig is, dit is daar waar ek totaal en al eerder terugstaan en net gehoorsaam wees aan die werk wat ek doen, as wat ek my oor aan almal uit, want ek al vandag vir julle sê, Satan is baie besig, baie, baie besig hier buite, hy is baie, baie ander geestelike manifestaties en leengeeste hier buite, en jy weet, jy praat met God, is binnen jou geest, binnen jou hart, nie by jou ore in nie, jy moet in geest vir God te vraag kan vraag, en in geest, moet jy die Here se stem kan hoor in jou hart, verstaan, jy toets die woord met die woord, baie belangrik, jy, ons kry ons opdragte van die Here af, in ons gees, in ons hart, ons toets dit, dan sit ons automatisch geloof in ons voete, en ons doen die werk, en ons sien die vrug en seën daarvoor, baie, baie belangrik, maar ja, sondebelydenis en bevryding is kritiek in die oog van die Here. God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige, ek gaan dit weer sê, luister mooi, God, ons God bo in die hemel, verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. Jy kan nie vandag vir my sê jy lewe in sonde, of jy nog nooit bevryd van, jy het miskien al in sonde gelewe, soos voor die huwelikse seks, en toe gaan trou jy en jou man, of jy en jou vrou, en, maar jy het nog nooit bevryd van, jy het klaar in sondes gelewe,
Jy's klaar vasgebind aan die ketting van Satan. Jy sien Eva het as ons byvoorbeeld 'n voorbeeld kan gee, een appel geëet aan die boom en sy was klaar gebind aan die sonde. Sy kon nog 500 appels eet. Dit sou nie 'n verskil gemaak want sy was klaar vasgetrek in die ketting van Satan. En dit is baie baie belangrik. As jy hier na my luister en jy lewe in sonde of jy lewe 'n oneerlike lewe, daar's baie goed wat mense onderduins doen wat ander mense nie weet van jou nie. En baie mense dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Die Bybel het 'n mooi beskrywing daarvan. Mense die uiterlike skyn van Christuskap, maar die krag van God ken hulle nie. Maar baie lyk soos wit gepleisterde grafte. Buitekant is hulle skoon en wit, hulle is die grootste Christene, maar diep binne hulle, dis waar die doodsbene, dis waar die bose magte manifesteer. Dis nou die siel en geestes afdeling van 'n persoon se lewe. En dit is baie baie belangrik, my liewe broer en suster. Jy kan nie in sonde vasgevang in ketangs en Satan het mure om jou en God gebind deur sondes en jy verwag God met jou gebede voor. Jy kan nie in sonde lewe, skelm nie jou taxes betaal nie, skelm lewe, verkrag, molesteer, betast, pornografie kyk en rondhoer en moord pleeg en al die goed en verwag God met jou gebede voor. Dit gaan nie gebeur nie. Hoor, ek kan jou sommer nou al sê, die Here is my getuie in die hemel, dit gaan nie gebeur nie. Jy moet jou lewe in suiwerheid en heiligheid voor God kry. Dis baie belangrik, jy kan God nooit met sonde behaag nie. God haat sonde. Alraai, pas op vir daai genade leerstelling. Ek sê vandag vir julle, dis 'n leen uit die put van die hel uit. Jy moet verstaan waar genade vandaan kom. Waar kom die genade vandaan? En onthou, Jesus Christus het vir daai vrou wat op oorspel betrap het, sê, gaan uit en sondig nie weer nie. Baie, baie belangrik. Daar's 'n doel en 'n rede vir alles, my liewe broer en suster. Nou, baie, baie belangrik, vergifnis. As jy bid, my liewe broer en suster, jy kan met God al die mooiste praatjies in jou kamer of in jou war room of wat jy ook al het met God praat daar in jou kamer. As jy by jou hekke uitstap of by jou huis se deur uitstap, moet jy dit wat jy daar gepraat het kan uitleef. Jy moet God met mond en hart kan aanbid en dien en sy woord gehoorsaam. Die woord sê in Matteus 6 vers 14-15, as jy nie ander mense kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So wie het jou leed in jou lewe aangedoen? Is dit jou vrou? Is dit jou man? Is dit jou kinders? Is dit jou werkgewer of jou werknemers? Verstaan jy, is dit 'n politieke party of 'n ikoon of is dit 'n enig van 'n leier? Miskien 'n politieke leier. Verstaan jy, ek weet hoe hartlik is mense teen byvoorbeeld F.W. de Klerk of teen Nelson Mandela. Verstaan jy, teenoor mense wat die naaste, ons hoor hoeveel keer hoe vriende en vriendinne mekaar indoen en hoe ouers en kinders mekaar seermaak. Jy maar daai mense kan vergewe, hoeveel keer sê die woord? 70 maal 7. Ek kan onthou die dag toe ek mense moes vergewe in my lewe, die dag toe ek tot bekering gekom het, moes ek die mense vergewe met mond en hart. Ek kan onthou ek het vir daai mense gebel en vir hulle sê, weet jy wat, of jy reg is en ek is verkeerd, of ek is verkeerd en jy is reg. Ek wil jou vandag vergewe, onvoorwaardelik vergewe, selfs 70 maal 7 is die woord van God ons leer. En terwyl ek besig is, wil ek jou seën met die volle vrug van die Heilige Gees. My liewe broer en suster, jy moet dit help jy praat 'n klomp woorde met God in die kamer. En as jy uitstap by jou hekke, by jou muur of by jou deur uitstap, dan kan jy dit nie gaan uitleef nie. Dis baie baie belangrik, want as jy dit nie kan doen nie, dan is jy 'n hipokrit, as jy skyn heilige. Jy moet die woord kan gehoorsaam ten alle tye. Dis baie baie belangrik. Vergifnis met die hart. Selfs 70 maar sê, maak nie saak wat mense jou aandoen nie. Wit brein swart. Kyk wat dit Jesus, die voorbeeld wat hy ons gestel het. Al die kruis voor hy dood is, dat hy sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Alraai, baie baie belangrik. Dan bid vir jou vyande. Hoor wat ek vandag vir sê, in jou gebed, bid vir jou vyande. Wie is jou vyande op die oomblik? Nee, kort, ek en my pa, of ek en my ma, of ek en my kinders kom nie oor die weg nie. Of weet jy wat, ek en my baas, of ek en my, en hierdie werkgevers, ons kom nie oor die weg nie. Wit, bruin en swart, ek en hierdie manne, ons kom nie oor die weg nie. Verstaan jy, of ek en hierdie regering, of ander politieke leiers so goed, ons regering, ons presidente, ek kom nie lekker oor die weg met hulle nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê, dit help jy beklei in vlees nie, jou probleem is in gees. God het alles en almal geskape. Ek sê altyd vir almal wat op my pad kom, het jy kinders? Is jy 'n pa of 'n ma, het jy kinders? En sê hulle ja. Sê ek, hoe lief is jy vir jou kinders? Koert, ek is baie lief vir my kinders. Ek sal doodmaak vir my kinders. Ek sal my kinders beskerm met alles wat ek in my het. En sê ek vir hulle, weet jy wat, so voel God oor elke liewe persoon
wat hy op aarde geskaap het. Wit brein, swart man, vrou of kind in hierdie land en hierdie wêreld. Jy sien, Jesus Christus het 'n ongelooflike groot prys kom betaal en hy het die tafel vir almal kom gelyk maak. En 2 Petrus 3:9 sê die Here dat hy stel nie sy beloftes uit nie. Hy wil graag hê dat almal bekeer en dat niemand verlore gaan nie. Dis wat die woord van God ons leer. Alraight. En dit is vir die Here is almal kosbaar en belangrik. En soos jy nie jou kinders wil weggooi nie, so wil God ook die eer van ons weggooi nie. Verstaan jy? Op die einde van die dag, ja, God het vir jou kinders gegee, maar dit bly God se kinders. Hy het eintlik daai kinders aan jou toe vertrou sodat jy hulle God vrees en sal groot maak met 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God en sy koninkryk. Jy sien alles is, jy moet alles in die groter prentjie sien. En hoe leer die woord jou? Bid vir jou vyand, of dit jou kind is, of dit jou pa, jou ma is, of dit 'n ander kultuurgroep is, wit brein swart, of dit 'n politieke party lei, ons sien hoeveel haat word opgehis, haat en wraak en leuns en onvergewensgesindheid. Ons sien hoeveel politieke leiers trap op ander mense om bo uit te kom, wat angs en vrees saai hier buite. My liewe broer en suster, ons hoef dit nie kos te gee nie. Verstaan, die woord sê, wat sê die woord vir ons? Doen wat die Gees Christus, die Jesus ons kom leer het. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Gaan doen dit. Gaan doen wat Christus Jesus jou kom leer het. Bid elke dag van jou lewe in daai kanaal en maak nie saak wie jou seer maak nie. Want op die einde van die dag, daar waar ons bekaar beklei, wit brein en swart, of dit familielid of vriende of 'n partyleier is, terwyl ons bekaar in vlees beklei, sit Satan daar bo in die hek en hy lag jou uit in gees. Dis wat hy doen. Want dit wat hy doen, hy stuur die probleme in gesinne en families en vriendekringe en in werksgeleenthede, parlemente, politieke leierskap in ons land, die hele politieke pot wat so gedryf word. Satan roer die pot van geweld wat hy wil hê, daar moet dood en bloed te vernietiging kom. Moet hom nie gee wat hy wil hê nie. Dis wat hy wil hê. Verstaan, jy moet die gees kan kyk, nie die vlees nie. Wat sê die woord? Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Jesus het dit gesê, doen dit. Verstaan jy? Seën die wat jou vervloek, doen dit. En bid vir die wat jou vervolg, doen dit. Verstaan, jy moet nie kwaad vir kwaad vergel, moet nie reg in eie hande neem nie. Spreek hulle vry, Here vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek vergewe hulle, ek spreek hulle vry. Here, ek bid vir die val van die vyand in hulle lewens. Ek bid vir die val van die vyand in hulle lewens en dat hulle siele gered sal word in Jesus Christus se naam. Dankie Here. Dankie dat U altyd my gebede verhoor, want die woord sê, U verhoor die gebed van 'n sondaar, U verhoor die gebed van 'n regverdige. Is dit nie kosbaar nie? Dit is, ek is mal daaroor. En dit wat ek wil vandag vir julle sê, verstaan, jy moet bid en jy moet deur God se oë na die wêreld kyk. Nie deur jou eie oë, jou tunnelvisie nie. Die goed wat jy voorus sien is net tydelik, dis nie vir ewig nie. Jy moet deur God se oë kyk. Ons lewens bestaan op aarde is net tydelik. God kan jou vanaand vat, môre, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar. God weet wat sy doel en plan is vir jou lewe. Maar sorg elke dag dat jy reg is. Dis baie baie belangrik. Nou wil ek nog 'n punt, belangrike punt aan julle uitdra. Trek aan jou wapenrusting oggend en aand. Trek aan jou wapenrusting. Here, die helm van verlossing op my kop, borwapen van geregtigheid, die gordel van die waarheid om my heupe, skoene aan my voete om die evangelie van vrede te verkondig, skild van geloof aan die linkerhand, regte aan die tweesnyende swaard, 3 keer skerper as ooit van tevore. Jy sien, jy moet dit vleeslik kan uitleef, maar jy moet dit ook geestelik kan aantrek, want die wapenrusting beskerm jou siel en gees. Verstaan jy? Maar dan moet jy dit kan uitleef. Verstaan jy, as jy die wapenrusting aantrek, help jy trek jy wapenrusting in die oggend aan, maar jy praat 'n klomp leuns by die werk nie. Verstaan jy, dit gaan nie werk nie. Jy moet dit ook kan uitleef. Maar die wapenrusting, omdat ons soldate is van God in die geestesriem, en wie is jou vyand? Satan en sy bose magte. Dis hoekom jy die wapenrusting ook fisies aantrek in jou gebed. Dis baie baie belangrik. Pleit ook die bloed van Jesus Christus oor jou elke oggend, elke aand en vra vir die engele van God om jou te bewaar en beskerm. Here, ek vra vir engele voor, links, regs, agter, bo en onder my wat oor my sal waak en beskerm teen enige bose aanvalle hier van buite af. Sagaria 2:5. Vra vir die Here homself die muur van vuur om jou te wees, jou te bewaar en te beskerm. Die woord sê, Sagaria 2:5, God is self die muur van vuur om Jerusalem. Bid dat die Here ook die muur van vuur om jou eie lewe sal wees. Dit is kritiek, dit is baie baie belangrik. Ek het nou daag 'n persoon gekry wat vir my gesê het, man, luister, as ek eendag dit aangetrek het, hoef ek dit nie elke oggend of elke aand aan te trek. Ek hoef dit nie elke dag die wapenrusting aan te trek nie. Jy sê ek vir hulle, okay, die Here het my kom leer. Elke dag as jy jou oë oopmaak, as jy deel van 'n nuwe skepingsdag van die Here. Verstaan jy, God skep nou nog, môre is nog 'n skepingsdag. En weet jy wat, as dit nie nodig is, al wat jy doen, jy bekragtig en bevestig net, jy trek daai wapenrusting aan. Verstaan jy,
As jy so wil redeneer, wil ek vir jou sê, hoekom elke keer as jy opstaan, groet jy jou man en jou vrou en jou kinders? Goeiemôre, hoe het jy geslaap? Goeiemôre my kind, goeiemôre my vrou, my man. Jy doen dit elke oggend. Verstaan jy, is ek reg of verkeerd? Vanaand as almal slaap, lekker slaap, sien mekaar môre as dit die Here se wil is. Verstaan jy? Nou, soos jy elke oggend, jy sê mos nie maandag goeiemôre en dan doen jy dit nie weer vir 'n week nie. Verstaan jy wat ek probeer? Jy staaf en bevestig, jy bekragtig net jou geloof elke oggend te gebed. Sê Here, ek trek my wapenrusting aan in gebed. Die Satan moet weet, hy's aangetrek. Ek staaf en bevestig dit. En natuurlik As jy in die diepere geestelike vlakke beweeg, ten minste een keer 'n week, dan trek ons die ou wapenrusting uit in geloof en ons trek weer nuwe wapen en ons plei die bloed van Jesus. Maar dis alles deel van die mense wat my ken, wat al by my bevryding ontvang het, weet hoe is hulle geleer. Juist omdat ons elke dag in groot geestelike oorlog is. En ja, dit is diep. Hierdie goed het die Here my altyd geleer of my kom leer en dis vir my altyd 'n absolute groot eer en voorreg. Om saam met hom hierdie pad te kan stap, absolute eer en voorreg. Nou, die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te kan behaal. Baie, baie belangrik, gehoorsaamheid is belangriker as offers. Die Bybel moet jy gehoorsaam met alles wat in jou is. Want as jy nie die Bybel glo nie, jy gehoorsaam nie die Bybel nie, dan dien jy 'n ander God. Verstaan jy? Dit is baie belangrik. Die duiwel, die sonde, sondige natuur hier buitekant is alles teen die Bybel. Die Here sê jy mag nie voor die huwelikse seks hê nie. Die wêreld sê jy mag maar. Die woord sê, die Bybel sê jy mag nie homoseksualiteit beoefen nie. Die wêreld sê jy mag maar. Verstaan jy? Die woord sê jy mag nie saam met diere seks hê nie. Die wêreld sê jy mag maar. Die woord sê jy mag nie steel nie. Die wêreld sê jy mag maar. Verstaan jy? Die woord sê jy mag nie moord nie, mag nie verkrag nie. Die wêreld sê jy mag maar. Verstaan jy hoe? Dit is alles in teenstelling van waarheid en leuen. En dis hoekom as jy wil hemel toe gaan, dit is jou saak wat jy doen. Die pad na die hemel toe is dun en smal, maar die pad na die hel toe is breed en groot en baie mense gaan daarin. As jy vandag vir my sê, Kurt, ek wil baie graag hemel toe gaan, dan moet jy daai Bybel met alles in jou lewe gehoorsaam. As God vir jou sê, heilig my Sabbatdag, doen dit. Die wêreld sê, nee man, werk 8-9 dae week, maak geld, maak zak, maak geld nie, jou God. Respekteer die Here. As jy die Here respekteer vir daai dag, sal hy jou dubbelvoudig seën in daai week. Hoor wat ek vandag vir jou sê. God weet jy kan op 'n Sabbatdag gaan besigheid doen in restaurante en allerlei gaskunstenaars en sangkunstenaars ondersteun. Hy weet jy kan tot sport gaan kyk, jy kan tot dobbel. As jy daai dag omdraai en sê, Here, daai dag respekteer ek jou omdat ek lief is vir jou. En al offer ek een dag op met my besigheid, weet ek in die week sal u vir my sorg, jy sal my bewaar en beskerm. Wat help dat jy kry die hele wêreld as wins en jy verloor jou siel? Jy werk miskien 7, 8, 9 dae week, maar jy doen dit sonder die beskerming van God. Môre oormôre storm mense jou in en skiet jou dood binne jou winkels. Wat het al daai opoffering, al daai geld jaag jou gevat nêrens? Vertel jy dag wanneer jy op jou sterfbed lê, sal jy besef hoe stupid jy was. Sorg dat jy die Bybel gehoorsaam. Moenie compromise aan God se woord. Dit is God se woord wat vir jou sê, heilig jou Sabbatdag. Nie Kurt Jordanius, die Bybel wat dit vir jou sê. Nou baie baie belangrik, maak ook tyd as jy klaar gebid het om stil te raak in jou hart. Stil. Geen 5 minute, raak dit stil en luister na die stem van die Heilige Gees. Vertel jy raak rustig binne jou gees, luister as daai stem van die Here oop is, hy met die Here kan praat, met die Here kan kommunikeer. Baie mense sê vir my, Kurt, ek sukkel om te onderskei. Ek is onseker oor my gedagtes. Nou antwoord ek myself. Dan sê ek vir ek gaan vir julle eintlik behalwe 'n simpel voorbeeld gee. Hoe het ek geleer om dit te doen en hoe leer ek mense hier buite en dit werk? Dit werk. Dit is ongelooflik hoe dit werk. Maar wat ek vir mense leer, as jy nie seker is of jy reg onderskei nie, is in gees hier waar jy stil raak. In gees raak jy stil. In gees vra jy vir God 'n vraag. Sien in jou gees hoe staan jy en jy vra, jy sien vir God op die troonstoel sit met Jesus aan sy regterhand. Sien dit in jou gees en hoe vra jy in gees vir God 'n vraag en in gees hoe antwoord God jou. Verstaan jy, as jy sien die Here antwoord jou, gaan jy daai onderskeiding bring. Maar as jy sien dat die Here stil staan daar, niemand praat met jou nie, dan gaan jy daai onderskei. Jy sal vra, dan kry jy nie antwoord nie. Verstaan jy, maar as jy kyk na die Vader en jy sien hoe die Here terugpraat met jou, gaan jy daai onderskeiding in jou gees en jou hart dadelik ervaar. Baie mense sê dit is 'n gedagte, baie mense sê dis 'n stem. Dat ek vandag vir jou sê, jy sal dadelik onderskei as jy in gees kyk. Dit is 'n simpel voorbeeld, maar ek kan vir jou sê baie mense het op so 'n manier geleer en van daar af gegroei en van daar af
Excuse tog, is hulle wit warm vir die koninkryk van God. Oral waar hulle beweeg of hulle na 'n shopping mall toe gaan, vir 'n kos koop, waar hulle self bevind, kan hulle in hulle gees, in hulle hart met God praat, want hulle het geleer om te onderskei. Baie baie belangrik, as jy in gees vra en jy kry nie daai antwoord van die Here af terug nie, moet jy weet daar's 'n probleem. Definitief. Onthou, my skape sal die herder se stem kan hoor. Nou wat ek probeer sê hierdeur, jy moet stil raak. Raak jy vir 5 minute of 10 minute net stil. En jy luister wat om jou gaan, jy luister wat hier binne jou hart aangaan. En altyd belangrik, toets die woord met die woord. Onthou, Satan kan ook gedagtes, hy kan ook woord in jou hart in plaas, verstaan jy? En dis hoekom altyd om seker te maak, Here, kom dit van jou af, ja of nee, baie, baie belangrik. Al die onderskeiding leer ek natuurlik vir almal wat op my pad kom, wat ek bedien en berading gedoen het. Ek is amper klaar, my liewe broer en suster, praat al jou geheime, luister mooi, ek is altyd amper klaar, maak 'n nota hiervan. Al jou geheime, luister baie, baie mooi. Praat al jou geheime, alles wat privaat is, wat niks met Koert, wat niks met Satan, wat niks met enige persoon hier buiten uit te waai nie. Enige geheime wat persoonlik is tussen jou en God, wat geheim is, wat absoluut met niks en niemand hier buiten uit te waai nie. Bid met die Here, praat met die Here in jou gees, in jou hart daarvoor. Dis belangrik, onthou as jy dit uit jou mond uitspreek, is dit in die gees, dis realm, in lewe en dood is in die mag van die tong. So alle wat privaat is, wat geheim is, wat niks met enige persoon te doen het hier buiten nie, praat jy in jou gees, in jou hart met die Here. Dis verskriklik belangrik, dis kritieke inligting wat ek vir julle gee. Want daarso, dit is waar jy verhouding met God bou, binne jou gees en jou hart, wat jy met God praat, oor dit wat in jou hart omgaan. Verstaan jy, baie, baie belangrik, jy moet dit nie uit jou mond uit praat nie, lewe en dood is in die mag van die tong, baie, baie belangrik. Nou, moet ook nie al jou emosies uitspreek nie, want dadelijk weet Satan wat in jou kop aangaan. Verstaan jy, as jy nou, kom ek gee vir jou voorbeeld, 'n hond wat dag en nag blaf langs jou, Vertel, jy wys later, partykeer is dit 'n beproewing en verdrukking, dit klink snaaks, maar partykeer kan Satan jou in daai kanale aanval. En daar waar jy jou emosie wys of dit uitspreek, kry Satan, hy sien wat in jou kop aangaan en hy kry lekker en hy gaan jou bly uittart in daai kanale. Baie, baie belangrik. Hy gaan die situasie uitbuit tot voordeel van sy koninkryk. Nou, die Satan gaan jou dan bly aanval in op daardie gebied waar hy weet jy swak is, waar jy dit verloor, sy sien, ja nie, luister, kyk hoe kwaad word oor die hond wat blaf, gaan in jou bly constant aanval, waar as jy jou emosie inhou, nee, ek sê nie vir ewig nie, maar as jy jou emosie inhou en jy praat nie baie nie, dan weet Satan nie wat in jou hart aangaan nie, soos byvoorbeeld enige emosie, soos irritasie, vrees, haat, rassehaat, bitterheid, onvergewensgesindheid. Verstaan jy, hou daai emosie binnekant jou, praat met die Here daarvoor, moenie vir Satan, verstaan jy, hy sit hier langs ons, hy is hier om ons, geestelik, en hy kyk wat in jou hart aangaan, hy weet nie wat binnen jou hart aangaan, wat binnen jou kop aangaan, as jy dit nie by jou mond uitspreek. Verstaan jy, so leer om jou emosies, jou geheime, jou persoonlike inligting vir jouself te hou, maar as jy bid vir jou familie, en jou kinders, en jou vrou, en jou werk, jou besigheid, jou land, jou leierskap van die land, vir jou vyande, vir jou, verstaan jy wat jy mense vergewe, vir jou medebroers en sisters, jou kerke, jou christelike geestelike leiers, en vir God en sy koninkryk, dan put jy hart op, maar wat privaat is, is binnen jou hart, alright, wat jy nie hier uitspreek, jy baie, baie belangrik, dan, ek is amper klaar, soms gee die Here, hierdie is verskriklik belangrik, selfs die Here dit het vir my gegee, onder my voorbereiding vir hierdie voice note, is, soms gee die Here vir jou 'n talent, soms maak hy jou baie populair, soos byvoorbeeld, jy word 'n groot sanger, 'n groot sangkunstenaar, of jy doen verskriklik goed in rugby, jy het 'n talent in rugby kry, of 'n atleet byvoorbeeld, verstaan jy, God maak jou populair hier buitekant, jy begin mag kry, jy begin uitstaan bo ander mense, partykeer, daar is baie van ons onder ons, wat hy voorreg ontvang, uit te staan, oor die gewone mense buiten God, dit gaan maar net oor, sommige mense het meer talente gekry, en baie mense het die talente, wat hulle kan uitleef, verstaan jy, maar juist as God jou so oprig, wat hy jou groot sanger maak, of hy maak jou groot rugbyster, of 'n groot atleet, of 'n groot cricketster, waar ek vandaan vir sê, God gee aan elkeen van ons, 'n besonderse talent, of doel op aarde, jy, moet God ten alle tye kan verheerlik, my liewe broer, suster, en om, vertel, jy moet God ten alle tye kan verheerlik, en 'n positiewe verskil in jou gemeenskap maak, nis wat jy is,
luister baie, baie mooi, maak nie saak wie jy is nie, nis wat jy is, of wat jy sê, of vertel wat jy is, of wat jy sê, of wat jy doen, is uit jouself uit, dit is alles, alles net genade van bo af, en ek sê vandag vir jou, jy moet het waardeer, pas op vir hoogmoedigheid, God haat hoogmoedigheid, jy kan het gaan lees in Spreuke 6, God haat hoogmoedigheid, as jy uitstaan, in enige talent, of enige, of maak nie saak wat jy is nie, jy staan uit bo mense, gebruik dit tot voordeel van God se koninkryk, moet nie dat die wêreld jou stil maak nie, want mense weet dat dit wat ek is, is alles deur die genade van bo af. Ek vat geen erkenning vir myself nie. Dis die Here wat my gemaak het waar ek is. En ek is nie skaam om my hande uit te steek en te sê ek glo aan Jesus Christus. Ek glo aan my geloof. Ek staan op en ek is nie bang sodat mense dit kan sien nie. Jy wil nie skaam wees. Verstaan jy om Jesus te vertoon uit jou lewe uit of te praat van Jesus Christus? Want daar sê die Vader in sy woord, sal hy ook skaam wees vir jou. Hy sal skaam wees vir jou. Dis wat die woord van God ons leer. En wat ek vandag vir jou sê, as jy uitstaan, as God jou op enige vlak of 'n manier laat uitstaan bo ander mense, wees altyd nederig, sagmoedig, bereid om voete te was, en dat die wêreld om jou, of het nou kinders is, of het jong mense is, of het ou mense is, weet dat dit wat jy is, is alles net genade van God af, van bo af, baie, baie belangrik, baie, baie belangrik, partykeer rig die Here jou op, om te kyk hoe jy dit hanteer, baie, baie belangrik, en as jy te hoog daar in die wolke by sweef, gaan hy jou aarde toe bring, baie, baie belangrik, dis hoe die Here werk, want op jou eie dag, as jy daar bo sweef, as jy jou eie God, en raak jy 'n probleem vir jouself, en God se siel, vir God is jou siel belangrik, jy sien, hoogmoedigheid, Satan is uit die hemel uitgegooi, of gewerk deur hoogmoedigheid, hy het in opstand en hoogmoed teenoor Vader gekom, hy wou nie onder God se gesag knie buig nie, vertel jy, hy het gedink hy is beter as God, en Vader het hom uit die hemel uitgewerp, daar is die plek vir mense wat trots is, wat die eie ek vir afgod en 'n koninkryk kryk onder me, myself en I bou nie, vir God, jy moet onder sy gesag kan knie buig. As jy jouself nie kan verloon nie, sê die woord, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Daar is niks verkeerd om uit te staan en talente uit te leef hier buiten, maar sorg dat die wêreld om jou sien en weet dat Jesus Christus jou Vader, jou koning is. Jy is nie bang om dit te praat en dit uit te leef nie. Verstaan, jy staan uit, maak 'n positiewe verskil in jou gemeenskap. Mense het nog, wat, jy weet, dit is wonderlik hoe die Here my gelei het in hierdie situasie, dat jy weet, ek kyk nou die dag een boodskap, een leerstelling van oom Derry Prins, wat hy sê in die leerstelling, dat mense het nog altyd die slegte keuses gemaakt, vertel jy, hulle kies die slegte bo die goeie, nou die mens maak vandag nog slegte keuses en besluit, dis soos byvoorbeeld om vir die antichrist regerings te stem, wat alle wat sleg is goed praat en goed keer om by mense in te pas, hulle gaan verantwoordelike, vertel hulle gaan, wat belangrik is, as ons kyk byvoorbeeld, die voorbeeld wat om Derry Prins aan ons geopenbaar het, is die verskil tussen Barabbas en Jesus Christus, wat die mense wat daai tyd, Jesus was 'n goeie persoon, hulle kon nooit reg te kry om hom te kruisig nie, en daar die mense al die slegte kies en besluit gemaak om die slegte te kies bo die goeie, en vandag sien ons dit in ons eie land, in ons eie lewens, hoe mense slegte regerings kies, antichrist regering, wat die hemelse God gelykstel met aardse gode, wat allerhande sonde is soos abortie, wat moord is, goed praat en goed keer, wat alles wat sleg is in die oog van die Here, wat sonde is in die oog van die Here, goed praat hier buite. En ek kan vandag vir jou sê, vandag kan jy die gemaklikste keuse vat en alles kies wat lekker is in die lewe, maar iewerste along the line, gaan daai mense moet verantwoordelikheid vat vir hulle keuses en besluite, want die wêreld is goddeloos, die wêreld lewe baie ver van die Here af, en jy kan 'n persoon wees wat stroom af, saam met die hele klomp mense stroom afswem, of jy kan iemand wees wat teen die stroom opswem en sê, weet jy wat, ek gaan nie in die vloei van die wêreld beweeg nie, ek wil God gehoorsaam, ek wil aan hom getrou gehoorsaam wees, en dis partykeer 'n baie harde pad, maar ja, mense gaan op die einde van die dag, hulle maak vandag nog baie swak keuses en besluite, en hulle gaan verantwoordelikheid moet vat afvoer, en dis wat ons sien wat hier buite gebeur, ons land is onder 'n absolute groot geweldige donker wolk, en Satan het soveel regte, geestelike regte oor ons land en ons mense, en ons land, ons mense is geestelik siek hier buite, ons sien hoe alles uit mekaar het val, hoe alles besteel word, en verbrand word, en vernietig word, ons sien al die korrupsie, my liewe broer en suster,
Mag die Here ons almal genadig wees en ja, solank almal net weet wat jy saai, sal jy maai op die einde van die dag definitief. As jy die lekker van die lewe wil kies, is dit jou keuse natuurlik, maar jy gaan verantwoordelikheid moet vat daarvoor. Die Bybel waarsku ons hart en duidelik daarvan.